Matteus 4 vers 1 tot 11. Die versoeking in die woestyn. Vergelyk Markus 1 vers 12 tot 13, Lukas 4 vers 1 tot 13. Toe is Jezus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het hy niks geëet nie, en naderhand het hy honger geword. Die versoeker het toe gekom en vir hom gesê, as u die Seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Maar hy antwoord, daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Voetnoot, Deuteronomium 8 vers 3. Daarna neem die duiwel hom na die heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom, as u die Seun van God is, spring af. Daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele oor jou opdrag gee. Voetnoot, vergelyk Psalm 91 vers 11. En op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Voetnoot, Psalm 91 vers 12. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Voetnoot, Deuteronomium 6 vers 16. Toe neem die duiwel hom na 'n baie hoë berg toe, wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt, en sê vir hom, dit alles sal ek vir u gee, as u neerval en my aanbid. Maar Jesus sê vir hom, gaan weg, Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid, en hom alleen dien. Voetnoot, vergelyk Deuteronomium 6 vers 13. Daarna het die duiwel hom met rus gelaat, en daar het engele gekom en hom versorg. Goeiedag. Jy het ook al die verhaal van 'n ene Jennifer gehoor, wat tot parlementslid vir haar kiesafdeling verkies is. Haar passie was maar altyd om haar mense, haar omgewing en haar land te dien. En sy het haar nominasie as parlementêre kandidaat beskou as 'n kans om 'n verskil te maak in die wêreld. En na haar verkiesing kyk sy terug oor die suksesvolle veldtog wat sy gehad het, en sy is oorweldig deur die uitslae. Die smaak van oorwinning is soet. Nou kan sy haar edel ideale verwesenlik. Maar toe begin sy ook ander stemme hoor in haar gedagtes. Die ideale was steeds daar, drome om diensbaar te wees, om die wêreld te verander, maar daar is ook ander stemme wat om haar aandag meeding. Uiteindelik het jy die geleentheid om baie geld vir jouself te maak. Dink aan wat jy nou vir jouself kan doen. Die wêreld is 'n skaakbord. Speel die spel reg. Dink aan jou eie voorspoed, jy verdien dit, jy het hard gewerk. Nadat jy sukses behaal het, is dit nie so maklik om op jou roeping te bly fokus nie. 'n Mens word so maklik van koers getrek of gestuur. Vra maar vir Jennifer. In sy baie bekende boek In the Name of Jesus bespreek Henry Nouwen die 3 versoekings van Jesus waarvan ons gelees het. En hy reken dis ook die versoekings van die moderne gelowiges en spesifiek die kerk. Die eerste versoeking is om relevant te wees, om te produseer, om verdienstelik te wees. Baie keer vra mense in 'n krisis, waar is die kerk? Hoekom hoor 'n mens die kerk se stem nie? En die kerk word uitgedaag om ook die nuus te haal met hulpprojekte. Watter nut het dit in elk geval om oor die Here te praat terwyl mense honger ly, so word gesê, of dat hulle 'n dak oor hulle koppe en klere aan hulle lyf nodig het. Nie dat hierdie nie belangrike sake is nie, maar vir die kerk moet dit meer gaan as om net die fisiese behoeftes van mense. Die kerk kan nie net behoeftes bevredig nie. Die kerk moet ook oor Jesus praat. Ons moet allereers die koninkryk van God soek. Ons kan nie net blote liefdadigheid beoefen nie. Die plaaslike kroeg op die hoek samel ook soms geld in vir een of ander verdienstelike saak, maar die kerk se opdrag is anders. Die kerk se opdrag is barmhartigheid. Met ander woorde, dat hulle die lewende brood saam met die aardse brood beskikbaar sal stel. Toe Jesus versoek is om die klippe in brood te verander, het hy gesê, mens leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Jesus ontken nie die belangrikheid van brood nie, hy was immers 40 dae daar sonder. Maar hy sê dit het relatiewe waarde
in vergelyking met die voedende en lewegewende krag van die woord van God. Nouwen sê, ons ontvang brood sodat ons volkome afhanklik van God kan wees. Ons vermoë om brood te genereer is 'n gawe uit sy hand. Ons is mense wat in die eerste plek deur God se woord gevorm word. En die uitdaging is dat ons sal toelaat dat God se woord ons voortdurend vorm en hervorm. Die tweede versoeking, sê Nouwen, daag die kerk uit om buitengewoon te wees, om iets buitengewoons te doen, om van die hoogste punt van die tempel af te spring en die engele opdrag te gee om hom te red. Ons val baie maklik daarvoor om binne die kerk vir die paviljoen te speel. Ons het maar almal die behoefte om 'n ster te wees, 'n groot held. Dit word so maklik deel van die kerk. Ons samelewing is dramaties kompeterend en ons wil graag ook naam vir onsself maak. Maar hierteenoor word ons geroep om mekaar te versorg en mekaar lief te hê. Laat ons eie sondigheid, ons eie gebrokenheid, ons eie kwesbaarheid in die oë kyk en mekaar vashou. Die derde versoeking, sê Nouwen, gaan oor mag en krag. Nouwen was lank 'n professor aan 'n gesiene universiteit by die versorging van verstandelik gestremde persone. Daar was geen mag meer nie, maar soveel meer liefde. As jy een van die grootste ironieë van die geskiedenis van die Christendom is dat sy leiers aanhoudend ingegee het vir die versoeking van mag, politieke mag, militêre mag, ekonomiese mag. Dis makliker om mense te beheer as om hulle lief te hê. Ons taak is om leeg aan onsself te word en Jesus na te volg. Ons kies gewoonlik beheer en kontrole wanneer intimiteit vir ons 'n bedreiging word. Die meeste Christelike empirebouers is mense wat nie liefde kon gee of ontvang nie. En die uiteinde van dit alles? Die versoeker speel in op ons behoefte om relevant en gesog te wees, om die middelpunt van die aandag te wees, met roem en eer wat ons inoes en om mag te hê. Hierdie dinge trek ons van God af weg. Verplaas die voorbeeld van Jesus in ons lewens en vul ons met gewaande belangrikheid. Jesus is met dieselfde fluisterstemme gekonfronteer as Jennifer na die suksesvolle verkiesingsveldtog. Net voor die versoekingsverhaal word Jesus gedoop. Sy roeping word bevestig deur die Vader se woorde in die hemel, waaruit God se liefde en vreugde in die gehoorsaamheid van Jesus uitgedruk word. Op merkwaardige manier word Jesus dan na die hoogtepunt van sy doop die woestyn ingelei om versoek te word, om aangekla, getoets te word deur die groot aanklaer. Die skrif speel 'n baie belangrike rol in Jesus se versoeking. Die versoeker haal links en regs uit die Bybel aan, juis om sy bose motiewe met Jesus deur te voer. Hy het duidelik geen erns met die bedoeling van die skrifte nie. Dit is 'n belangrike tema in die Matteus Evangelie, dat 'n mens die skrifte kan ken sonder om God se bedoeling te verstaan. Dit geld byvoorbeeld die godsdienstige leiers van Israel, wat oor 'n klomp kennis van die skrifte beskik, maar die nie betekenis daarvan ken nie. En vir Matteus is die sleutel van die skrifte Jesus. Die skrifte kan nie los van en buite om Jesus verstaan word nie. Sonder erkenning van Jesus as die hart van God se werk, waarvan die skrifte getuig, verdraai 'n mens die Bybel. En daarom antwoord Jesus die versoeker elke keer uit die Bybel, en sy antwoord fokus telkens op die bedoeling daarvan. Mens leef vanuit 'n verhouding met God. Jy leef uit elke woord van God se mond. Jy leef in vertroue op God en beproef God nie. En jy aanbid en dien hom alleen. Enige gebruik van die skrifte wat ons nie intrek in die krag en dinamika van 'n verhouding met God deur Jesus Christus nie, mis die betekenis van die skrifte. Op die pad van gehoorsaamheid sal daar versoekings wees wat ons aandag aftrek en wat ons op die verkeerde pad wil stuur. En as ons verkeerd met die Bybel werk, gaan daar selfs Bybeltekste oor ons pad kom wat ons wil verlei en ons
van ons gehoorsaamheid aan God wil wegtrek. Dink weer aan Jennifer, wat met soveel goeie bedoelings verkies is, en toe dadelik met fluisterstemme getoets is. Roeping en gehoorsaamheid beteken altyd dat ons teen die bose se aanbod van kort paaie moet kies. Maar oorwinning oor versoeking is moontlik. Dieselfde gees wat Jesus bemagtig het, is oor ons uitgestort. En daarom kan ons die voorbeeld van Jesus inderdaad volg. Wanneer die fluisterstemme van versoeking ons bestorm, neem ons dit na Jesus. Kom ons maak tyd om stil te raak voor hom, sodat ons die valse fluisterstemme kan onderskei van die stem van die herder. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse God en Vader, dankie vir die troue sorg van dag tot dag. Dankie dat U die versoeker verslaan het. Verhoed dat ons nie deur die bose oorweldig sal word en die pad byste raak nie. Versterk ons deur die Gees om U wil met ywer te soek en dit met nog groter ywer te doen. Amen. Mag die Here Jesus by jou wees om jou te beskerm, binne in jou wees om jou te verfris, rondom jou wees om jou te bewaar, voor jou wees om jou te lei, agter jou wees om jou te regverdig, bo jou wees om jou te seën. Hy wat saam met die Vader en die Heilige Gees leef en regeer, God vir ewig en altyd. Amen.